Ons is hier bij TLE SA en langs mij zit meneer Benny van Sail van TLE SA, is die hoofdbestuurder daarso. En ons was hier ook bij een mediaconferentie waar tijdens hulle een proces afgeskop het waar hulle een nieuwe ware meesterplan gaan saamstel. Benny, vertel ons van julle ware meesterplan. Goed, ek dink dit is belangrik, wanneer ons praat oor een meesterplan van een component in die hele economie maak, en nie saak wat het is nie, dan moet het een document wees wat daar die component, in ons geval dan nou landbouw, rig tot by sukses. In ander woord, het moet daarover gaan dat jy vir mekaar sê, hier is die elemente wat jy op gaan focus om een positieve uitkomst te kry. Nou, landbouw is uit en uit een economische proces. En daarom moet jy weet dat jy die markkragbeginsels in sy totaliteit moet respekteer en in acht neem. En dan weet, dit is die meganisme wat evalueer en bepaal wat is sukses al dan nie. En daarom moet een landbouwplan so saamgestel word, dat hy daai aspekte, jy weet, in acht neem om vir jou een volhoubare uitkomst te gee. Dit beteken, boere moet winsgewend wees. Die huidige meesterplan wat nou so paar weke terug deur die regering aanvaar is en deur 'n paar organisaties, ek sien in julle mediaverklaring het julle die name genoem, ook onderteken is. Wat het hy dan nou wat julle vir julle tot kommer is? Ons moet dadelik sê in die begin, wanneer ons wat daardie, soos hulle hom nou noem, die Agricultural Agro Processing Master Plan, die AAMP, as ons oor hom praat, dan is alles daar binnen nie sleg nie, Koot. Daar is regtig een paar baie goeie gefundeerde punte, wat ek regtig onderskryf. Maar wanneer jy sulke ekonomies gerigte punte onderhewig maak aan 'n ideologie, en ons praat dan baie spesifiek van 'n ANC-ideologie, wat ons wêreldwyd nog net gesien het armoede en hartseer veroorsaak het, en jy wil dit dan die fondament maak van waarop jy hierdie plan se uitkomst moet baseer, dan gaan daar regtig rooi ligte aan. En ons sê, jy moet nou oppas om nie die baba met die badwater uit te gooi nie, maar haal liewerste die olifant wat al die breekware binnen in hierdie winkel breek, haal hom uit. En dan kan jy baie van die goeie punte daar steeds voortbou en seker maak dat jy dan die fokus van so'n plan maak die volhoubaarheid van boere. Een landbouplan moet by 'n boer begin. 'N boer wat winsgewend is, 'n boer wat vir die mark produseer. Dit is vir ons 'n baie belangrike punt, in die sin dat ons in Suid-Afrika al rekord is, kan 70% van die mense het wat verstedelik is. En ons moet seker maak dat ons kos op die tafel het. Ons het dit in COVID gesien. Landbou was die mees stabiliserende faktor van almal, om seker te maak ons kon kos op die tafel sit. En ek dink dit is 'n baie belangrike punt. Dit wys vir ons ook dat die boere die vaardigheid beskik om te kan doen wat van hulle verwag word in die landbouindustrie. En dit wil my bring by die punt dat ons ook kan sê die afgelope 27-28 jaar het die boere bygedra tot stabiliteit in Suid-Afrika en die proses wat die regering nou inbring wil daai stabiliteit breek met transformatisme of sien ek het verkeerd? Ek wil sê dat ek dink die regering is vasgevang in 'n eie ideologie wat hulle nog uit hulle ou struggle bedeling uit gekry het en hulle kan nie uitbreek uit dit uit nie. En die dilemma wat ons het is dat die gevolge van dit wat hulle doen ten opste van daai benadering is nie suksesvol nie. Ons kan die vraag vandag vra of 'n enige Suid-Afrikaner noem vir ons een ding wat nou in 'n beter toestand is as wat dit was toe die ANC dit in 94 gekry het. Elke ding is gedegenereer. Ons ekonomiese groei is daarmee heen. Ons werkloosheid styg, dis om een ding wat styg, dit in die misdaad. Maar verder is alles besig om agteruit te gaan. As ons praat van ons landbank, die NEL, die lugdiens, ons spoorweë, die goed is besig om agteruit te gaan. Eskom, ons wil nie eers oor hom vandag praat nie. Dis baie hartseer en baie van hierdie goed kom terug na die begrip transformasie waaronder daar eintlik 'n verskeidenheid van goed verpak word. Vir my natuurlik is kaderontplooiing een van die grootste doodsteke, want daar maak jy 'n keuse om iemand wat ideologies reg aangeskakel is en van 'n bepaalde rasgroep is, hy kry die werk ongeag die uitkoms, ongeag die vermoë om dan te resultate lewer, en Suid-Afrika betaal 'n baie duur prys daarvoor. En ek dink dit is die dilemma wat ons het, is dat hierdie getekende plan het ongelukkig daardie elemente daar binne vervat. En ons sê nee, maak dit 'n ekonomiese plan. Inteendeel, ek dink wanneer jy 'n landbouplan daar stel, dan moet dit iets wees wat ongeag regering se kom en gaan, steeds in landbou se beste belang moet dien.
Hij moet zeker maken dat landbouw een productie blijft. En dit sluit in alle rolspelers, grootboeren, kleinboeren, nieuwe toetreders, allemaal. Hulle moet een billike kans krijgen. Maar die wijze hoe die regering dit doen, het hulle self herken. Meer dan 90% van die grond wat hulle oordra, dan nou na nieuwe toetreders volgens hulle, gaan uit productie uit. Dan zit mos die weg om te gaan nie. Hoe kan jij dan nou nog daar die beleid onderskryf en onderteken, om dan te sê, dis die pad wat ek wil stap, dis nie die rechte manier nie. Benny, jy het nou hierdie proces afgeskop vandag, as ek reg, en as ek nou wil vraag, wie mag allemaal deelneem, wie mag insette lever nou na hierdie vier organisaties toe? Van ons kant af, so ons graag wou sien, dat die hele waardeketting moet insette gee. En dit sluit in regtig allemaal jou insetverskaffers, die primaire boer, want dat is die kern van so'n landbouwplan. Het gaan om boeren op hulle grond in productie te hou. Maar dan ook jou verwerkers en jou verspreiders van kos, ek dink dit is allemaal belangrijk, maar ook die verbruikers. Want as daar nie verbruikers was nie, vir wie het ons dan nou kos geproduceer? So ek wil sê die totale waardeketting moet eintlik nou tafel toe kom en sê, kom ons vat hande en ons sê vir mekaar, wat behoort in so'n landbouwplan geskryf te word, om seker te maak dat ons Suid-Afrika deur middel van voedselsekerheid kan stabiliseer en dat jy nie soos ons genoem het, in mislukking produksiegrond uit produksie uithaal nie. Ons kan nie daai pad stap nie. Waar kan hulle insette na toe stuur? Ons is nou vier rolspelers wat gelijktijdig weggetrek het ten opste van hierdie hele proces. Dit is SAI, as een landbouorganisatie, NEASA, wat in die waardeketting een werkgeversorganisatie is, maar ook baie boere se werkgeversorganisatie is, die landbouwerkgeversorganisatie, wat ook primair vir boere dan werkgeversorganisatie is. Toevallig die werkgeversorganisaties was allemaal uitgesluit uit die vorige plan. Hulle het die geleentheid gehad om insette te gee nie, en dan TLE Suid-Afrika onszelf dan ook. En ek dink insette kan na enige een van die vier gestuur word, dus welkom, ons vier gaan koördineer, ons het al klaar begin concepten by mekaar trek, reeds van NAMPO se tyd af, het ons al begin insette kry, so individuele boere kan, organisaties kan, en ek wil 'n uitnodiging rig, selfs daardie mense wat deelgeneem het, soos ons self, op die einde was ons uitgesluit en nie genooi vir ondertekening nie, wat ons nie sou doen nie, want ons besware is steeds op die tafel, en dit is nooit hanteer nie, maar selfs die persone wat afgeteken het, ons wil vir julle ook sê, asseblief, kom vat hande, kom gee julle insette, dat ons kyk of ons in belang van landbou en in belang van Suid-Afrika die beste alternatief daar kan sit. En ons vraag vir politieke partye, wetenskaplikes in die landbouomgewing, landbouekonome, hierdie is werklikware deursigtige oop plan, een geleentheid vir 'n oop plan, en ons vraag vir elke ou wat voel, hy wil 'n bydra maak, om seker te maak dat ons landbou laat leef, as daai grootste bate van die land, kom ons doen dit, en ons nooi julle allemaal uit te kom deel in dit, en julle stuur dit in enige een van die vier instellings toe. En so praat Benny van Sail, hy is die hoofbestuurder van TLE SA, so julle weet nou waarom julle insette na toe te kan stuur, maak gerus so, neem deel aan hierdie proces. Baie dankie.